laat is julle weg vir hierdie weekse avontuur saam met Gigi? Kan julle onthou wat was laasweekse les? Ons het gepraat oor God voorsien. Kon julle in die week wat verby is sien hoe God vir julle gesorg het? Ons gaan hierdie week bietjie kyk na God lei my. Kom ons gaan kyk wat vang Gigi aan. Kom. Psalms 23 vers 2. Bring sy skape na 'n goeie weiveld. Hulle eet genoeg en hulle gaan lê. Hy bring sy skape na die water en hulle gaan lê en rus. So God gee vir my nuwe krag. Want hy leer my om reg te lewe, want ek behoort aan hom. Hallo maat, dit is so lekker om julle te sien. Hoe was julle week? Onthou julle die missiekode van laasweek? Wel, kom ons sê dit saam. Psalm 23 vers 1. Die Heere is my herder. Hy sorg vir my. Ek het alles wat ek nodig het. Mooi so julle, vir hierdie maaikies wat nie weet waarvan ons praat nie, julle kan verlede week se episode gaan kyk op ons YouTube kanaal. Is julle reg vir hierdie week se speelietjie? Ek sê mos, ek roep met my klein oogie, dan roep ek 'n item uit, dan het julle net 60 sekondes om vinnig daai item in julle huis te gaan kry. Is julle gereed? Ek sien met my klein oogie 'n liniaal. Gaan vinnig, gaan kry dit. Het julle dit? Mooi so, wys julle lineale. My lineaal lei my om mooi reguit lyne te trek in my boek. En wag, voordat ek sê, draai nou een van jou maatjies langs jou en sê vir hulle wat jy jou lineaal vir gebruik. Sjoe, julle gebruik julle lineaal vir baie goed. Ons het verlede week geleer dat iemand wat skape lei is 'n ja, 'n herder. Kom ons staan dan saam en sing die Heere is my herder. En hy gee my nuwe krag.
maar dit is lekker om die Here so te loof en te prijs. Maar ek kan nie wag om te sien wat Gigi aan die van kry vandag. Maar voor ons gaan kyk, wil ek net julle herinner om vir Bidi uit te kyk. Kom ons oefen gou saam. Julle onthou om vir die liggie uit te kyk. Ek gaan van 5 af tel, dan moet julle hard skreeu om te sê waar Bidi is. Is julle gereed? 5, 4, 3, 2, 1! Mooi so, maats! Bidi was daar die hele tyd. Nou ja, julle slim agente. Kom ons gaan kyk wat Gigi aanvang. Psalm 23. Die Here is my herder. Ek het alles wat ek nodig het. Hy laat my rus in groen weivelde en lei my na stille waters. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte pad, soos hy beloof het. Hallo julle! Vandag het ek weer my missiegids gelees. En weet julle wat het die meeste vir my uitgestaan? Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte pad, soos hy beloof het. Onthou julle laasweek se missiekode? Die Here is my herder. Ek het alles wat ek nodig het. En sjoe, het die G-man deurgekom vir my. Hy het vir my 'n drone gestuur wat ek nodig gehad het voordat ek geweet het ek gaan dit nodig hê. En sjoe, was dit lekker om goed te doen. Weet julle wat was die beste nuus ooit? Ek het haar vertel van Jesus en sy het Jesus die koning van haar lewe gemaak. Wow, wat 'n eerste missie. Ek gaan dit nooit vergeet nie. Dalk het jy al ook so 'n ervaring gehad. Onthou om my te laat weet. Ek het WhatsApp, so jy kan vir my foto stuur. Laat ek my nommer gou vir julle tik. Hierdie is die pakkie wat G-man vir my gestuur het. Oef, ek wonder waarvoor hierdie is. Gigi, ek het vir jou hierdie oorstukkie gestuur, sodat ek jou vandag op hierdie missie kan lei. Is jy gereed? Hallo G-man! Ja, ek is reg. Ek kan nie wag nie. Reg, Gigi. So eerste, gaan buiten toe. Wel gedaan! Nou sal jy 'n klein woonstel sien. Jy sal in daardie woonstel moet ingaan. G-man, ek is binne die woonstel. Maar dis baie donker. Ek kan niks sien nie. Gigi, moenie bekommerd wees nie. Ek sal jou lei. 2 tree links. Ok, G-man, ek het 2 trappies links gevat. Wat nou? Neem 2 tree vorentoe. Dan sal jy dalk 'n sak voel. Ek het nodig dat jy daardie sak sal saamneem. Gigi, jy is nie veronderstel om hier te wees nie. Jy is alleen. Jy moet hier wees nie. Dink jy jy is braaf? Ja, ek is braaf, want liefde maak my vreesloos. Glo jy dit regtig? Ja. Gigi, wat doen jy? Kan jy G-man hoor? Hoekom is jy hier? Kom uit, dit is skrikwekkend. Gigi, dink. Psalm 23. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte pad soos hy beloof het. Sjoe, maats, dink julle Gigi gaan okay wees? Dit moet vreeslik wees om soveel stemme te hoor en nie te weet wat se een die regte een is nie. Wie van julle was ook al bang soos Gigi? Ek weet ek was. Het jy al gevoel dat daar te veel stemme in jou hartjie praat, dat jy nie weet vir wie om te luister nie? Wel, ons moet altyd onthou dat die Here gee vir my nuwe krag. Hy leer vir my om reg te lewe, want ek behoort aan hom. Psalm 23 vers 3. Kom ons gaan kyk wat verder gebeur met Gigi. Daar's te veel stemme in my kop.
Ek weet nie vir wie om te luister nie. Miskien as ek die Bybelstorie kyk, sal ek weet wat om te doen. Hierdie is Filippus. Hy was een van Jesus' disciples en hy het die goeie nuus van Jesus, waar ook al hy was, gepreek. Eendag het 'n engel van God met hom kom praat en gesê dat hy suid moet loop na die woestynpad heen. Filippus begin toe stap en daar ontmoet hy die tesourier van Ethiopië. Die tesourier was in Jerusalem gewees waar hy God aanbid het en was nou op pad terug na Ethiopië. Hy het in sy koets gesit en was besig om die boek van Jesaja hardop te lees. Die Heilige Gees het vir Filippus gesê dat hy na die koets moet gaan en langs dit gaan loop. Hy het dadelik gehardloop na die koets en daar hoor hy die man die boek van Jesaja lees. Filippus vra toe vir hom, "Verstaan jy wat jy lees?" Die man het geantwoord, "Hoe kan ek as iemand dit nie vir my verduidelik nie?" Hy het Filippus genooi om by hom in die koets te kom sit en toe vra die Ethiopier vir hom, "Sê vir my, praat Jesaja hier van homself of iemand anders?" Filippus het die geleentheid gebruik en deur die verse in Jesaja te verduidelik, begin hy die goeie nuus van Jesus met die man te deel. Soos hulle ry en gesels, kom hulle by 'n dam. Die Ethiopier het gesê, "Kyk, daar is water. Wat verhoed my om nou dadelik gedoop te word?" Hy het die koets beveel om te stop en hy en Filippus het na die water gestap en Filippus het hom gedoop. Toe die Ethiopier uit die water opkom, het die Gees van God Filippus weggeruk en hom geneem na 'n ander dorp. Die Ethiopier het nooit weer vir Filippus gesien nie, maar hy het daar weggegaan al singende en in totale dankbaarheid vir wat God in sy lewe kom doen het. So, as God vir Filip op die regte pad gelei het, dan kan God vir my op die regte pad lei. Psalm 23, hy gee my nuwe krag, hy lei my op die regte pad, soos hy beloof het. Wag 'n bietjie, soos hy beloof het. Ek het alles wat ek nodig het. Liewe Vader, help my om U stem te hoor bo almal anders. Lei my op die regte pad, soos wat U beloof het. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Jy weet, jy is dom. Kyk net wat jy jouself ingekry het. Gigi, jy is nie dom nie. Onthou, jy het alles wat jy nodig het. Dis hy, dis G-Man. G-Man, lei my hier uit asseblief. Natuurlik, Gigi. Ek het gewag vir jou om na my stem te luister, bo al die ander. Vat 2 trappies regs, 3 trappies vorentoe. Snap, crackle en pop! Ek het dit gedoen! Ek het die G-Man se stem gehoor bo al die ander stemme. Hierdie was die beste musiekkode ooit. Psalm 23. Hy gee my nuwe krag, hy lei my op die regte pad, soos hy beloof het. Sjoe, maats, dit was amper. Is julle ook bly dat Gigi by die regte stem uitgekom het? Julle sien, maats, ons het almal verskillende stemme wat met ons praat. Eerste is dit ons eie stem, want ons wil altyd ons eie ding doen, né? Dan is daar God se stem, wat ons saggies herinner wat hy wil graag hê ons moet doen. Derdens het ons die vyand se stem. Dis die ou duivel wat vir jou sê dat jy nie goed genoeg is nie en hoe sleg jy is. So, hoe moet ons weet om wie na te luister? Kom ons kyk gou na die stemme wat met Gigi gepraat het. Wie se stem dink julle is dit wat gesê het, "Ek is nou regtig bang"? Ja, dit was Gigi se eie stem. Want ons almal word mos soms bang en twyfel. En wie se stem het gesê, "Jy is dom"? Ja, dit was die vyand se stem, want hy wil hê ons moet slegte dinge dink en sê oor onsself en ander mense. En wie se stem het gesê, "Onthou Gigi, jy het alles wat jy nodig het"? Mooi so julle, dit is God se stem, want hy sal vir ons altyd sê wat hy sê vir ons in sy woord. God se woord is mos die Bybel,
ons missiegids. Hou gauw jullie Bijbels op en sê met my, hierdie is my missiegids en ek kan geloof wat in hom is. Ek dink ons moet gauw stil word en hoor wat God wil vir ons sê deur hierdie liedjie te luister. Sy krag nie myne nie, sy mag nie myne nie. Hy is sterk wanneer ek nie sterk is nie. Hy maak my voete stevig staan op al die plekke waar ek gaan. Dis sy krag wat my sterk maak waar ek gaan met my verbieding gekry? Ja, dis precies waar hy weggekruip het. Kon jylle die missiekode sien wat Piedie opgehou het? Psalm 23 vers 3. Hy, dis nou God, geef my nieuwe krag en lei my op die regte paaie. Kom ons sê dit nog twee keer saam. Is jylle reg? Psalm 23 vers 3. Hy geef my nieuwe krag en lei my op die regte paaie. Nog een keer, Psalm 23 vers 3. Hy geef my nieuwe krag en lei my op die regte paaie. Ja, mooi so! Wel maat, ons het ongelooflike activiteite vir julle. So ouers, julle kan dadelijk die activiteite en speelietjies aflaai deur die skakels te klik onder die video's. Tot ziens maat en onthou om te like en te subscribe om al ons episodes te kyk en te volg. Sien julle later, bye! God het vir ons die Heilige Gees gestuur om ons te lei. As ons in haar manier is, sal ons die Godse stem duidelik hoor en hy sal ons deur die lewe lei. Soms luister ons vir ander stemme wat ons die verkeerde inligting gee. Bijvoorbeeld slegte invloede ander mense en die duivel. Ek hoop julle hierdie les geniet oor God lei my. Partykeer is daar ander stemme wat ons ook lei en ons nie moeilikheid kry. Maar ons moet luister vir die Heilige Gees wat ons lei en hy sal ons op die regte pad kry.
Lekker week. Sien julle volgende week.